Iemand om lief te hê. Die skepingsverhaal. Lank, lank gelede was God al daar. Maar God het geen mense gehad om lief te hê nie. Geen groot mense nie. Geen kinders nie. Nie eens babietjies nie. Die wêreld was 'n leë, donker plek. Toe het God gesê, "Laat daar lig wees." En daar was lig. En die lig was goed. Maar God het nog steeds geen mense gehad om lief te hê nie. God het die dag gemaak. Hy het ook die nag gemaak. Hy het die pragtige blou lug gemaak. En dit was goed. Maar God het nog steeds geen mense gehad om lief te hê nie. God het die water op een plek laat bymekaar kom, sodat daar droë grond kon wees. Daarna het God plante en bome gemaak. Waar is die appelboom? Waar is die limoenboom? Waar is die arbeiplantjies? Waar is die piesangbome? God het 'n groot geel son gemaak om in die dag te skyn. Hy het skitterende sterre en 'n blink maan gemaak om in die nag te skyn. En die plante en bome, die son, maan en sterre was alles baie goed. Maar God het nog steeds geen mense gehad om lief te hê nie. Toe het God voëls gemaak om in die lug te vlieg. Waar is die rooi voeltjie? Waar is die geel voeltjie? Waar is die blou voeltjie? God het visse gemaak om in die see te swem. Kan jy die groot vis sien? Kan jy die klein visse sien? God het diere gemaak om op die groen gras te hardloop en te speel. Kan jy die diere tel? God se wêreld was nie meer leeg nie. Dit was vol wonderlike dinge. Maar God het nog steeds geen mense gehad om lief te hê nie. Daarom het God 'n man en 'n vrou gemaak. God het die man Adam genoem. Adam het die vrou Eva genoem. Nou het God mense gehad om lief te hê. En van toe af het God al die groot mense en al die kinders en al die babietjies wat nog ooit in sy wonderlike wêreld gewoon het, liefgehad.